Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Sanibona bantwana. Wat leer ons vandag? Mina, wena, bona. O, vandag leer ons hoe om te sê ek, jy, hy, sy. Ons leer voornaamwoorde. Is julle reg? Ja! Die voornaamwoord vir jy is wena. Wena. En die voornaamwoord vir ek is mina. Mina. En die voornaamwoord vir sy is jena. Jena. Die voornaamwoord vir hy is ook jena. Jena. Die voornaamwoord vir hulle is bona. Bona. En die voornaamwoord vir ons is Tina. Tina. Kom ons gebruik nou hierdie voornaamwoorde in sinne. Abuti, hoe sê 'n mens ek praat? Mina ngiyakhuluma bla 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 bla. En hoe sê jy hy praat? Yena uyakhuluma. Blah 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 blah. Nou hoe sê 'n mens sy praat? Yena uyakhuluma. Bla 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 bla. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Jena is die voornaamwoord vir hy en sy. En wena is die voornaamwoord vir jy. Maar jy kan ook o gebruik om te sê hy, sy of jy. Is jy deurmekaar? Laat ek nog 'n bietjie verduidelik. Wat is die voornaamwoord vir jy? Dis reg, wena. En Abuti, hoe sê 'n mens jy praat in isiZulu? Uyakhuluma. Dis reg. So ons sê wena uyakhuluma. Maar ons kan die wena wegvat en net sê uyakhuluma. En dieselfde gebeur met hy praat en sy praat. Ons kan sê yena uyakhuluma of ons kan net sê uyakhuluma. Kom ons bou nou 'n paar sinne in isiZulu. Jy praat. Wena uyakhuluma. Bla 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 bla. Hulle praat. Bona bayakhuluma. Ons praat. Thina siyakhuluma. Bla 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 Blah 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 blah. bla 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 bla. En nou kan jy hierdie voornaamwoorde gebruik in sinne. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. bla bla.